Welkom by vanoggend se vragmotor geselsie. Ons praat vanoggend bietjie ideologie. Wat ons bespeer daar buite is dat Google besig is om die terminologie bietjie te probeer verander. En hulle kry dit gewoonlik reg, want ons moet maar almal wat daartoe gaan en dit kyk. Nou, waarmee hulle besig is om die terminologie te verander, dat die Afrikaner wat 'n nasie is, nou ewe skielik 'n volk begin word. En ons IT-manne wat nogal redelik belese is in hierdie departement, hulle kom agter dat daar al hoe meer en meer goed mettertyd na die Afrikaner as 'n volk verwys. En dit weet ons, is nie die waarheid nie. Die Afrikaner is 'n nasie. 'n Volk, soos die boervolk, het 'n unieke geloof, 'n unieke taal en 'n unieke kultuur. En hulle het grond wat die Afrikaner nie het nie. En hulle het reg op daai grond. So, hierdie goed moet ons maar stelselmatig begin korrigeer, maar wees maar gerus bewus daarvan, dat hulle is besig om te probeer om jou te oorreed, dat die Afrikaner nou ewe skielik 'n volk is. Die Afrikaner is 'n nasie, want dit bestaan uit sekere etniese bevolkingsgroepe. En jy kan gaan kyk in die geskiedenis, hier van 1880 af, die terminologie Afrikaner prominensie begin kry, deur S.J. de Tooy en die Hofmeyers en die Smeers. Nou, Afrikaner kom hoofsaaklik van Jonker Afrikaner en die Oorlam Afrikaners af. En dit is nie boervolk mense nie. So, die boervolk is 'n volk, net soos wat die Duitsers ook 'n Duitse volk is. Dis hoekom die Duitsers verstaan die terminologie van volk. En gaan kyk gerus die goed op, moenie aan die neus rondgelei word nie. Onthou, as jy nie jou volkereg opneem nie, is jy 'n dooie instrument en kan hierdie stelsel met jou maak wat hy wil, want jy is in sy jurisdiksie. So, ontvoeg, maak jouself los en word weer 'n lewendige man en 'n lewendige vrou, en jy staan op 'n land en grondjurisdiksie en nie op 'n de facto korporasie seerower wette nie. Seën vrede, as wat mooi is daar buite.